Geseënde Kersfees. Ons is op reis na Kersfees vir weke al. Kalenders, kerskaartjies, sosiale media vertel dit en ons sê geseënde Kersfees al sedert die jaareindfunksies in November. Maar kom ons vra mekaar, wat is 'n geseënde Kersfees? Wanneer jy iemand seën toewens, dink ons waarskynlik aan die rykdom van gesondheid, genoeg lewensmiddels, sukses, welvaart, goeie verhoudings, veiligheid, voorspoed. En natuurlik is dit die dinge wat ons wil hê ons liefhê mense moet ervaar en ook geniet. Maar wat nou as al hierdie dinge nie realiseer nie? Seën is waarskynlik veel dieper en meer betekenisvol as aardse verbygaande dinge. Seën is om die lewe, ongeag wat dit inhou, met dankbaarheid te omarm, raak te sien wat goed is en reg is en dit sommer net te geniet. Dis om in pyn en ongemak, onrus en seer tog ook rus en vrede te hê en die wete dat jy vasgehou word. Seën is om in moeilike omstandighede nie op te gee nie, omdat jy weet dat daar altyd hoop is. Dis om ter wille van goeie verhoudings en liefde te kan vergewe en aan te stap. Seën is jou talente en gawes, die bietjie of baie wat jy gekry het. Dis om dit te besef, te waardeer en uit te leef. Seën is om onvoorwaardelik lief te hê, al is dit soms moeilik, om te weet daar is altyd lig, want die Vader hou jou vas soos 'n kleinood. Christus het klaar vir jou die ewige lewe gegee en die Gees van God is onverpoos, ongeag, onlosmaaklik in jou. Ek bid jou toe 'n geseënde Kersfees.